Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na lineêre ongelykhede, een voorbeeld van hulle, en ons gaan bietjie kyk na notasie. Ons moet hierdie probleem oplos, dis 'n ongelykheid. Hulle vra vir ons om daai x alleen te kry. So ons gaan hierdie min 1 wegwerk en die 2 wegwerk. Ons begin by die verste 1 eerste. Onthou net, wat ons ook al gaan doen, gaan ons hier doen en hier doen, om hierdie x alleen te kry. So om die min 1 weg te kry, plus 1 ons hier, plus 1 en plus 1. Dan gaan ons vergelyking so lyk. Nou wil ons die 2 weg hê. Nou deel ons deur 2 by al drie die plekke. Nou is die x alleen en ons het ons finale antwoord. X is groter en gelyk aan 3 en x is kleiner as 6. Omdat hier geen beperking gegee is nie, aanvaar ons dat hierdie reële getalle sal wees. So dis alle getalle van 3 af ingesluit tot en met 6, net voor 6, nie 6 ingesluit nie. Hierdie antwoord kan nou op 3 verskillende maniere, verskillende notasies geskryf word. Wat ons nou gehad het, is die versameling kedernotasie. Dis 'n manier om dit te skryf. Omdat dit reële getalle is, kan ek dit in intervalnotasie ook skryf. Dis x element van vierkantige hakie ingesluit 3 tot en met 6 uitgesluit. Dan kan ons dit ook op 'n getallelyn aandui. Hier van 3 af swart kolletjie beteken ingesluit tot en met al die getalle tussenin 6, 6 uitgesluit. Nou kan hulle vir jou vra wat is die grootste telgetal wat hier binnein is. Dan moet jy sê dis 5. Die grootste telgetal wat binne in hierdie versameling getalle is, is 5. So iets wat net ekstra hier is, is dat jy moet weet wat die woord telgetalle beteken.